Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag weer en welkom hier by ons oordenkingtyd saam. Ons is besig om te kyk na Jakobus, die brief van Jakobus, en ons dink by onsself as Jakobus ons leier, ons kleingroepleier of kerkleier moes wees, wat kan ons by hom gehoor het of geleer het? Ons kyk vandag na Jakobus 2:17. Hy sê, dis duidelik, om net te sê glo is nie genoeg nie. Geloof wat nie dade word nie, is eintlik glad nie geloof nie. Sulke geloof is dood en help niks nie. Nou, hier kom sê Jakobus eintlik het baie duidelik en ons het gister ook net hierna gekyk. Om net te sê jy's 'n gelowige of 'n Christen, dis nie ware geloof nie. Jy sien, jou geloof moet vrugte dra. Nou wat bedoel ons daarmee? Dit wat die binnenkant in jou hart gebeur, dit wat die binnenkant in jou gees gebeur, dit moet uitvloei in daarin, in jou alledaagse lewe. Dit moet uitvloei in jou huwelik in, dit moet uitvloei in jou verhouding met jou kinders in, dit moet uitvloei in jou selfdissipline, dit moet uitvloei in hoe jy met jou kollegas is, of hoe jy met jou mense is by die werk, of wat ook al dit mag wees. Mense moet dit kan sien. So jou geloof moet nie net iets wees net hier vir die binnenkant nie. En ja, dit het baie te doen met jou hart, en dit het baie te doen met die binnenkant in jou gees en so, maar dit moet ook uitvloei. Want die geloof is nie net gemaak net vir dat jy het vir jouself hou, net vir selfsugtig nie. En Jesus het inteendeel gesê, ons het juist dan uitgaan. En ons doen dit deur te leef. Ons doen dit deur ons dade, en dis die vrugte van ons geloof. So die vraag natuurlik vandag, is jou geloof besig om vrug te dra in jou lewe? Kan mense van die buitenkant af sien, jy's vriendeliker, jy's geduldiger, jy's rustiger, jy hanteer krisisse op 'n beter manier? Dis die vrugte van ons geloof. Of is jou geloof iets wat jy net binnenkant jouself hou? Mag jou geloof nie net iets wees waar jy praat nie, maar mag dit regtig waar iets wees wat vrug dra in jou lewe, waar mense dit regtig kan sien. En kom ons bid dit ook vandag en vra vir God om ons te help, sodat dit elke dag kan vrug dra. Here, baie dankie dat U God is, dat U goed is, dat U in ons lewe werk elke dag en dat U ons ken. En Vader, ek bid vir elkeen wat nou na hierdie luistering kyk, Here, dat hulle die keuse sal maak, Here, dat hulle geloof nie net leefwoorde sal wees nie, maar Here, mag hulle geloof iets wees wat vrug dra in hulle lewe. Mag dit iets wees wat mense na kan kyk en dit raak kan sien en sê, Jesus, daai persoon het iets wat ek graag wil hê. En Here, ek bid, mag U ons help dat die binnenkantse oortuiging uitsal vloei na buitenkantse verklaring na mense toe. Here, wat ek bid dat U ons net sal help, Heilige Gees, mag U ons die krag gee met dit. En dat mense in ons lewe kan kyk en sê, I want more of that. Here, dankie net vir U liefde vandag. Here, en dankie dat ons kan geloof mag hê en 'n verhouding mag hê met U. En Vader, ons bid net, seën hierdie hele dag. In Jesus naam bid ons. Amen. Dankie dat jy vandag hierso was. Ek hoop en bid dat hierdie iets in jou lewe beteken. Tot volgende keer. Goed gaan.